Goeiemôre, welkom hier by Inspireer. Dit is lekker om saam met jou hierdie week te reis deur die tema "Leef in die oomblik". Hoe kan ek en jy die beste maak van elke oomblik, veral in hierdie feestyd wat ons ingaan? En vandag is ons daar in Jesaja 26 vers 3 tot 4. Ek lees saam met jou. Hy sê: "U bewaar elkeen wat op U vertrou in vrede. Die mense wie se gedagtes op U gerig is, vertrou deurgangs op die Here, want die Here God is vir altyd 'n veilige toevlug." Wow. Dit las so mooi in by die dinge wat Dawid sê. Hy sê: "U is my skuilplek," en hier in Jesaja lees ons presies dit. Hy sê: "Want die Here God is altyd 'n veilige toevlug." Ons beleef hoe mense wat 'n pad met God stap, wat iets verstaan van die geaardheid en die persoonlikheid van God, weet dat hy altyd 'n plek is. Hy sê as ons in sy hand is, kan niks ons uitruk nie. Hy sê as hy ons seën, is daar niks wat oor ons kan kom nie. En dan sê hy so: "U bewaar elkeen wat op U vertrou." En ek weet nie van jou nie, maar dit gee my gemoedsrus om te weet dat ek dien die God van die heelal. En as ek terugkyk na die jare wat verby is, na 2024, dan kan ek net vir jou sê hoe die Here my gedra het, hoe hy my geseën het, hoe hy my deur dinge gevat het wat ek het nie gedink het ek gaan deurmaak nie. En as ek vandag terugkyk, dan voel ek 'n bietjie sleg dat ek soms angstig was, dat ek soms bekommerd was oor sekere dinge. En ek wil amper sê hoe die Here my net regtig net verbaas het, oortref het my idees, en ek wil nie sê ek is klein gelowig nie. Ek glo, maar hoe die Here selfs net daai geloof van my kom oortref het. En dit is my hart vir jou dat jy leef in daai vrede met die wete dat God jou in sy hand het. Dat hy jou nooit sal los nie. Hy sê jou nooit verlaat, nooit begewe nie. Hy sê daar's niks wat ons van sy liefde kan skei nie. Niks. Daar's niks wat ek en jy kan doen nie. Daar's niks, daar's geen sonde nie, daar's niks wat my en jou van sy liefde kan skei nie. Sy genade is elke dag vir ons nuut. En ek wil vir jou sê, as jy hom jou skuilplek maak, as jy hom jou vesting maak, en ek wil jou aanmoedig om dit vir hom te sê: "Here, ek skuil by U." Verklaar dit vandag. Selfs na hierdie boodskap, verklaar sê: "Here, U is my bron. Here, U is my skuilplek. U is die een by wie ek veilig is. Here, U sal my nooit los nie. Ek weet dit. Ek verklaar dit vandag. Dit is U belofte aan my." En mag my gees dit hoor. Mag my gees dit hoor, mag my brein dit besef. Mag dit my gedagtes vul dat God is altyd by ons. Hy is ons vesting, hy is ons veilige plek. Hy is die een wat sy hand oor ons het. En mag jy met daai wete in die oomblik leef. Mag dit, ek wil sê, die oomblikke in jou lewe radikaal verander, dat ek so bewus is van die huidige, van waar ek nou is. Mag ek weer mense om my raak sien, mag ek mense om my lief hê, mag die toekoms en die dinge wat ek beplan nie my hele wese betrek en ek wil sê, soos die Engels sê, my consume nie. Maar mag ek leef in die oomblik. Ek wil vir jou sê, mag ek en jy weer die blomme ruik. Mag ek en jy die reënboog sien en die verskillende sterre. Mag ek en jy weer mense raak sien wat hartseer is en mag ons lief wees vir die wat om ons is. Met die wete dat ek en jy is in sy hand en niks kan ons uittrek nie. Kom ons bid saam. Here, ons eer U, ons sê vir U dankie vir die voorreg wat ons het, Here, om net te kan sê, Here, U is ons toevlug, U is ons veilige vesting, U is ons skuiling, ons skuilplek, Here, U verander nooit nie. Here, dankie vir dit wat ons het in U. Vergewe my, vergewe enigiemand wat dalk mag saamkyk waar ons soms twyfel, waar ons huiwer in die grootheid en in die goedheid, en Here, dankie dat U ons altyd oortref ons verwagtinge. Here, en ek bid sommer vir almal wat vandag saamkyk vir 'n bonatuurlike vrede. Dankie dat hulle geseëndes is van U. Ek bid, Here, dat ons werklik in die oomblikke sal lewe. Dat ons die mense om ons sal waardeer met die wete in ons agterkop, die sekerheid, Here, dat ons in U hand is. Dat die God van die heelal in beheer is van ons lewe. Wat 'n voorreg ons. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Dankie dat jy hierdie week saam met ons gereis het. Waar ook al jy is, mag Here jou seën, mag hy jou veilig hou as jy op die pad is. Wees geseënd en leef in die oomblik. Geniet jou mense, geniet elke dag en geniet elke oomblik. Tot weersiens, totsiens.